Die Groot Ontbyt op Groot FM 90.5. Face to face.
Groot FM 90.5 met die klanke van Berlin, Take My Breath Away. Voor het ook geluister na die klanke van Ampi, Ritme van jou naam. En jy hoor nou die klanke van meneer Meiburg hier achter die skerms, achter die mikrofoon. Ja. Want ons lieve, love Ruben en Jock, daag het bykie uit. Hulle is bezig om, mekaar sy asem so bykie weg te vaar, daar klink het vir my. Ja, maar ek, weet vir jou die benauwdste gelijk? Ek moet sê, Ruben lyk like of hy nogal sy, hy kou klippe hoor. Hy kou klippe. Ek dink is net omdat hy so seer is, maar is ek dink Jock is ek weet nie, ek dink daar is net eintlik aansit van Ruben se kant af. Dis my persoonlike opinie. Ek kan dit nou lig, hy's nie hier nie. Hy kan nie my mikrofoon mute nie. Ek dink regtig hy sit net bietjie aan, want hy's bang hy gaan verloor. Ek dink dis waaroor dit gaan. Ek wonder net, dit gaan baie interessant wees om te kan sien wat Ben hulle vir hulle beplan. Mm. Nou ja, ons het jou ook gevra, SMS ons, wat dink jy, wie gaan hier die grootste les op sê, of wie gaan, kan ek sê, die swaarste hiervan afkom. En ons het een SMS, Annelien, baie dankie vir jou SMS, as Ruben nou mooi concentreer, en als hy praat energie, omskakel en oefen energie, gaan Jock swaar kry. Go Ruben, dankie Annelien. Baie dankie vir die SMS, ons kan jou sommer nou nog vra, as jy graag wil, stuur jou SMS na 49905, dit kost jou net R1.50 SMS, en dan sal ons graag by jou wil weet, want kyk, jy ken hulle nou op een helemaal anders te vlak as ons. Ons kan nie objektief wees nie. Dis, ja, dis moeilik. Ja, ja. So wie denk jy gaan wen vandag met die CrossFit Challenge? Gaan het wees Ruben Delmaghi of gaan het wees Jock? Ek wonder wie, Jock Erasmus. Ek weet nie, ek stem nog als een Jock. Ek voel bietjie soos een verraaier omdat ek nou teen Ruben draai, maar ek weet nie, ek dink Jock gaan om deertrek. Yes, ek weet nie, dit gaan taai wees. Ja, ek sal nie verbaas wees eintlik as hulle gelyk op eindig nie. Maar CrossFit net iets interessant. Mm. CrossFit kom eintlik al 'n rukkie terug, nie te lang terug nie. Dit het die oorsprong was in 2000. Eintlik so tussen 1996 en die jaar 2000. Okay. En 'n gymnast Greg Glassman het dit begin. En dit eintlik kan ek sê registreer as 'n maatskappy. Okay. En dit is ook hy het die behoefte gehad om sterker te wees en nog aktiewer, en toe begin hy navorsing doen oor, kan ek sê, tot die punt toe oefeninge waar jy regtig met gewigte en ook jou eie liggaamsmassa waar jy jouself uitdaag en regtig jou uit te vermoe op die nie op die prys stel nie. Leef die ou nog. Ja, het dit actually oorleef nog. So dit is eintlik goeie oefening. Dis nie dat jy sal doodgaan daarvan nie. Ja, nee. Dit is Ben ook vroeger. Ek wou eintlik vir Ben gevra of het 'n vereiste is as jy 'n africhter is dat jy ook 'n noodhulpkwalifikasie het, want hy praat nou oor bloeddruk stories en as iemand nou 'n spier beseer, wat doen hulle? Ek is seker ek is seker hulle moet tog daai goeders in plek hê. Andersins sal dit net gevaarlik wees. Ja. Vir alles Ruben in die omtrek is. So nee. En ja, as iemand nou vooral iets op 'n toon laat val. Jy is ingeskakel op Groot FM 90.5 op die stadium Hendrie Meiburg en Sunay Berg wat oorgeneem het hierso. Ruben Delmage en dan ook Jock Erasmus is besig om so bietjie op te warm en warm te word en asems weg te slaan. As jy nie weet waar ons is nie, ons is hier by CrossFit Erasmic, wat ons so bietjie regstreeks uitsaai hier in Pretoria. So stuur daai SMS 49905, dit kos jou R1.50 SMS. Ons sal graag by jou wil weet, want ons kan nie objektief wees nie. Ja. So, nee. Wie gaan vandag se challenge wen? Gaan dit wees Ruben Delmage of gaan dit wees Jock Erasmus? En ja, Ruben het vir my koevertjie beloof, so nou gaan ek veral nie kan objektief wees nie. Ok, ja nee, ek dink daai sal sy moet uitsort. Voort met muziek, die klanke van Lucas de Beer. As jy gewonder het, jy is ingeskakel op Groot FM 90.5. En dan net om so bietjie die energie nog meer op te stoot. Ons sal graag wil weet, ons skakel nou regstreeks oor. En dit natuurlijk waar die twee manne besig is om te sweet. Ek praat van Ruben Delmaghi en dan ook Jock Erasmus. Julle twee manne, is julle nog oké okay daar? Hendrik, 1-2. Hendrik, ek kan op hierdie stadium vir sê, ons het les om gesê. Askies, wat sê jy? Wat sê jy? Die asem is uit, Jock is bezig om iets te kry om te drink. Die man lyk nie goed nie, ek voel nie goed nie. Maar ek moet sê, het was lekker. En hoor jy so, Ruben, terwyl jy nou praat, jy het dit nou al van tevore gedoen. Sou jy sê, dit is makkeliker die tweede keer? Henry, sê dit gauw weer vir my asjeblief. Jy het al van tevore gedoen, maar sê jy sê hierdie keer is bietjie makkeliker. Hy was verskriklik moeilik. En die feit dat die spier nog so bietjie seer was, het dit nie makkeliker gemaakt nie. Maar hier is Jock. Jock, hoe lyk jy? Ja, ek is klaar.
Hoorie, nee. Ons gaan maar teruggaan aan die hele tyd, ons bietjie asem kry, maar dit het nie goed gegaan nie. Wel, baie sterkte daar vir julle tweekies. Dit is die twee wat lyk my nou vandag dit gewaag het. Ek moet sê, dit wel gedaan. Dit wil gedoen wees. Ja, dit wil gedoen wees. Ruben en Jacques wat mekaar aangevat het so bietjie met die CrossFit Maar ek weet nou nie, het hulle is daar nou wenner? Gaan ons nou hoor? Ek weet nie of ons nou al gaan weet nie, want klink my nou twee so uit awesome uit. Lyk my nie hulle, tot die finale ronde deurgedring nie, nie een van hulle nie. Daai is moeilikheid. Maar ons sal hoor of daar nie dalk 'n wenner is nie. Ja. Ons sal hoor, maar op die stadium sê ek die SMS'e kom in, en op die stadium sê, is daar nou iemand wat sê, hulle dink Jacques gaan wen. Maar ek weet nie, Jacques klink vir my bietjie meer uit awesome uit. En die feit dat hy 'n breekie gevat het, om iets te gaan drink, maar ook, ja, my hart en moederlike instink sê, Ruben. Okay. Dit was nie cool nie. Ek dink al die spiere wat naby geskeer was met laaste keer, is nou weg. Ek is klaar. Yes. Ay, nou, shit man. Nee, nee, nee. Die Groot Ontbyt op Groot FM 90.5.